Welkom terug. Ek gesels met Malan Strydom van Connoisseur Genetics of Africa wat al jare lank betrokke is by die groei van die plaaslike industriële hempbedryf. Ja, welkom Malan. Corneil, baie dankie. Malan, so waarom is industriële hemp so belangrik vir Suid-Afrika? Corneil, dit bied die geleenthede wat ons nodig het. Ons kan met hennep die kalf uit die put uit groei in Suid-Afrika. Dis duidelik, ja. Ons het wat dit vat in hierdie industrie. Dit is nie meer 'n nuwe industrie nie. Van die wetgewing daarvoor is ons al 8 jaar in die pad af. Sjoe, ja, is lank. En die permitstrukture is baie verfyn in die laaste 8 jaar. Die Departement van Landbou het werklik baie moeite gedoen om met ons almal te praat, te hoor wat ons nodig het, te hoor wat werk. Hoe doen ons dit tans? En hulle het vir ons permitstrukture gegee wat almal insluit. Dis werklik omvattend insluitend en dis baie bekostigbaar. Die permitstrukture soos dit tans is, maak voorsiening vir nisboere van tot 1 vierkante meter. Ja, dis wat ek wil hoor. Ja, nou sal die mense regop sit. Natuurlijk. Is toeganklik vir enigiemand. Hulle kan begin waar hulle is met wat hulle het nou. Ja, die geleenthede vir hemp dan, ek het al so probeer hoor waar gebruik dit, waarvoor gebruik dit, maar lyk my dit is legio. Corneil, die geleenthede en die toepassings daarvoor is te veel vir die tyd wat ons beskikbaar het. Die twee waaraan ek onmiddellik kan dink, is 'n groot bouprojek in die Kaap wat tans aan die gang is, waar hulle hempkriet gebruik in stede van tradisionele konkreet, soos ons dit ken. Hemp maak ongelooflike goeie boumateriaal. Dis verskriklik lig en dis vuurbestand heeltemal. Ja, ek het net nie geweet nie, maar ek het al gehoor jy kan dit in die boubedryf gebruik. Dis baie interessant. Dis wonderlik. Een van die beste goed daarvan is ons groei in nuwe veldstene elke 4 maande. Dit is geheel hernubaar. Dis een van die behulpsaamste plante wat ons het. Ja, want dit maak my baie opgewonde, want mens kan lekker idees met mekaar deel, altyd so het al soveel goed, maar partykeer het jy 'n beperkte mark, beperkte afset, maar as ek jou reg hoor en verstaan, die mense wat kyk kan bos gaan, maar dit lyk my so amper onbeperkte, ek moet so my Engels woord gesê, aftyk. Dat is 'n groot mark hier. Daar is werklik groot geleenthede. Die bouprojek waarvan ek nou gepraat het, absorbeer al die hemp wat Suid-Afrika tans kan produseer. Almal wat tans groot produseer, verskaf aan hulle en dis te min. Ons het nog nodig, ons voer tans in. Wanneer ons die bouprojek najaag, dit skep werk wat ook net so baie kosbaar is. Maar ons is besig om Suid-Afrika se geld op ons eie tafel rond te skuif. Wat ons nodig het om te doen, is om ander lande se geld op ons tafel te kom sit. Ons wil dit hê, ons soek dit. Hoe ons dit doen is met uitvoere. Maar laat maar jy het my, hier is nou die beeldspraak, jy het my regtig ook nou lus. Ek wil sommer hier 'n stukkie uitstap al begin, maar so vat my as 'n voorbeeld. Regulatories, moet ek eers toestemming kry as ek môre wil begin hierdie, want dit klink hierdie mark is baie groot. Is dit moeilik, is dit 'n romslomp om toestemming te kry om te kan begin? Corneil, glad nie. Die Department of Agriculture, Land Reform and Rural Development is die eerste stop. Hulle het 'n webblad toegewy aan hennep en die proses om 'n permit te kry. 'n Permit is nodig. Dit is 'n kort proses. Dit neem nagenoeg 3 maande, dan is dit afgehandel. Daar is nominale koste aan. Dan neem ek aan, ek het nou gesien die saadjies, ek gaan obviously die saadjies nodig hê. Enige goeie plan begin seker met 'n saadjie. Waar sal ek begin soek vir die saadjies of waar gaan ek dit in die hande kry? Corneil, die tipiese nisboer kan saad aanlyn kry by Biltong and Buds. Ja, okay. 'n Klein So maklik pakkie is saad dit. waar daar massa saad nodig is, die Landbounavorsingsraad. Ja, alright. Melanie, dankie, jy het my dag gemaak, want jy het nou vandag baie planne en baie hoop gegee. Ek dink van jare laas met saffraan was ons so opgewonde, iets wat onbeperkt het, as ek dit reg gehoor het, voordele bring, hoop gaan gee, inkomste genereer, werk gaan skep. So alles wat ek graag wil hoor, het jy vandag aangespreek. Baie dankie dat jy ingekom het. Baie dankie, Corneil.